Goedemorgen, broers en zusters. Kan allemaal mij mooi hoor? Is het duidelijk dat achter de achterste mensen is die mensen wat mij bekommer? So, Oké, klinkt voor mij recht. Baie welkom bij ons eredienst. Ons bere is dat ons die Here vandaag niet zal leren kennen soos dat hij is, wie hij is, en om dan ook daar volgend zal dienen. Kom ons, begin ons dienst hier vooraf al saam te zingen. Ons gaan uit lied 513 en dan lied 524 saam sing. Kom ons sing dit saam. Is ons hulp, is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het. Ontvang ook die seën van ons Here. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou saam sing as antwoord op die seën van die Here. Ons gaan saam sing uit Psalm 89 en het gaan en besonder oor die sorg van die Here wat vir ons altyd bly vasstaan. Ons begrip van die Here bepaal hoe ons lewe, en as ons weet die Here sorg vir ons, dan het dit 'n effek op ons lewe elke dag, en dit gaan ons ook uit die prediking hoor. Kom ons sing saam uit Psalm 89 vers 1 en 7. MUZIEK
Geliefdes, kom ons staan net so en dan belei ons ook saam in ons harte ons ontwyfelbare christelike geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en al die angste van die hel tot in die dood te ondergaan het. Wat by derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waar vandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van my en jou sondes. Ek glo aan die opstanding van ons liggame en ek glo in die ewige lewe. Amen. Ek kan maar sit. Geliefdes, ons gaan nou saam lees uit die wet van die Here, maar voordat ons uit die wet van die Here saam lees, gaan ons saam sing uit lied 555 vers 1 en 2. Kom ons sing lied 155 saam, dit gaan ook oor die bid om die Here se leiding deur die Heilige Gees, dat ons hom vra om ons voor God te verootmoedig, dat ons kan buig voor hom en ons sonde ook kan raak sien. Kom ons sing dit 155 vers 1 en 2, dan gaan ons die wet van die Here saam lees en direk daarna sing ons saam met Psalm 32 vers 3. Gaan die wet van die Here saam lees uit Exodus 20 vanaf vers 1. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelde maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Dan die vierde gebod, sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae met jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Ons gaan net vir 'n oomblik by die vierde gebod stilstaan en 'n bietjie daaroor saam dink.
Ik denk dat het belangrijk is, voordat ons kijkt naar die Heidelbergse Katechismus, is het belangrijk om te zien dat die Here se wet wordt voor ons gegeven om natuurlijk voor ons zonde te wijzen, dat ons zondig is. En dan weet ons onze zondig, ons vlug naar Jezus Christus verreding. En dan wil ons uit dankbaarheid weer zijn wet gehoorzaam. Maar een groot deel van die Here se wet, behalve dat het ons zonde wijst, zijn heiligheid wijst, een groot deel van zijn wet is net dat hij dit voor ons gegeven tot ons best wil. En als ons zijn wet nakom, dan gaan het ook niet goed bij ons in die zin dat hij net voor ons zal voorzien. Nie. Maar dit is hoe hij ons gemaakt heeft. Ons heeft dingen zoals die Sabbatdag rust, heeft ons nodig om te functioneren. Dit is ook waar we die wet van die Here gaan. Ons kyk een beetje wat sê die Heidelbergse Katechismus oor die vierde gebod. Die Heidelbergse Katechismus in vraag en antwoord 103. Vraag die vraag, wat gebiedt God in die vierde gebod? En dan is die antwoord, God wil ten eerste dat die woordbediening by die skole in stand gehou word. Ook moet ek vooral op die rustdag ijverig met die gemeente van God saamkom om die woord van God te hoor, die sakramente te gebruik en die Here openlik aan te roep en die christelike liefdegawes te gee. Ten tweede moet ek elke dag van my lewe van my bose werke rus en die Here deur sy gees in my laat werk. So begin ek die ewige Sabbat reeds in hierdie lewe. Die Sabbat van die Here het hy natuurlik ingestel, ons lees dit in Exodus 20, omdat hy 6 dae gewerk het en die 7de dag gerus het, daarom het hy ons ook so gemaakt dat ons rus nodig het. Jy kan nie volhou om 7 dae week te werk en nooit te rus nie. So die eerste instantie is dat ons moet rus op 'n Sondag. Nou is dit nogal interessant, dat ek vraag dit baie keer vir kinders en dan het hulle nie 'n idee hoekom ons op 'n Sondag kerk toe gaan nie. Hoekom nie op die Sabbatdag soos die Jode dit doen op die Saterdag nie? Hoekom gaan ons op 'n Sondag kerk toe? Want ons glo en bely dat Jesus op die 3de dag uit die dood het opgestaan het op die Sondag. En hy is vir ons 'n toonbeeld van ons ewige rus, wat ons een dag volledig gaan ontvang. En dis hoekom ons op 'n Sondag by mekaar wil kom. En hierdie rus wat ons het in Christus wil gedenk, ons wil daaraan dink, ons wil saam na sy woord luister, dat ons rus in hom kan vind. Maar die katechisme stel een baie belangrike aspect van die rustdag in die tweede gedeelte, en dit is dat die rustdag vir ons as gelowiges is nie nou net een Sondag nie, maar dit is elke dag wat ons wil rus van ons sondes. Ons wil elke dag die vrijheid van Christus beleef. So die Sondag is eintlik die beginpunt waar ons kracht kry by mekaar, wat ons bietjie energie kry om die rest van die week te leef, en daar ook ons rus in Christus te gedenk elke dag van ons lewe. Die Sabbatdag is so belangrik vir elkeen van ons, en daarom moet ons dit ook gehoorsaam. In die vijfde gebod, eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Thank you.
Geliefdes, kom ons sit net so en dan bid ons saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, ons het nou saam gesing dat ons al skuld aan U wil bely. En as ons die wet lees, dan besef ons hoe ver ons van U wil afdwaal. En daarom is skuldbelydenis nie vir ons 'n ligtelike saak nie. Ons wil werklik stil raak hierdie week en ons skuld aan U bely. Want ons weet, dit bring ook vir ons bevryding in U. Dankie dat U genadig is. Dankie dat ons kan weet wie U is. En U is die almagtige God en Vader wat ons vergewe deur Jesus Christus, wanneer ons skuld ook bely. Vader, in vandagse dag is daar soveel verskillende sieninge van U. Soveel verskillende persepsies wat ons oor die jare opgebou het, selfs in die gereformeerde kerk. Ons gewoond geraak het aan 'n spesifieke persepsie van wie U is. En dan is daar nog buite die kerk ook verskillende persepsies van wie U is. En ons wil vandag net by U woord stilstaan en luister hoe U Uself aan ons openbaar. Hoe U ons wys wie U is, sodat ons U op die regte manier kan aanbid. Maar Here, vir ons om dit te doen, het ons die werking van die Heilige Gees nodig, en daarom smeek ons U om ons te help deur die Heilige Gees, om U woord reg te verstaan. En die verkeerde persepsies wat in ons harte is, vir ons te wys, sodat ons reg vir U kan leef, sodat ons reg oor U ook kan dink. Ons bid dit alles om Jesus Christus se naam. Amen. Broers en susters, ons gaan nou weer saam sing. Ek gaan kyk, dit gaan die gedeelte gaan oor die voorsienigheid van God uit Psalm 112. Dit is Psalm 112, 2 vers 1 en 2. As voorbereiding op die woordverkondiging gaan ons so sit en dit saam sing. En let in besonder daarop dat God openbaar homself as iemand, hy wys wie hy is, as iemand wat vir ons voorsien. En dis waar ons ook nou gaan sing. Kom sing saam, Psalm 112, 2 vers 1 en 2, en daarna gaan ons saam lees uit die Here se woord. Vandag saam lees uit Exodus 32, Exodus 32 vanaf vers 1 tot en met vers 14. Dit is een baie bekende gedeelte van die volksgeskiedenis van die gouden kalf.
Ze staan vanaf vers 1 af. Toen die volk zien dat Moses talm en niet van die berg afkom nie, het hulle om Aaron saan gedrom en vir hom gesê, kom maak vir ons een God, dat hij ons kan lei. Hierdie man Moses het nou wel vir ons uit Egypte laat wegtrek, maar ons weet niet wat van hom geword het nie. Aaron het hulle geantwoord, haal die goue oorringe van julle vrouwens, julle seuns en julle dogters se ore af en bring dit vir my. Staan eigenlijk in hierdie vers bietjie meer indringend wat nie in hierdie vertaling voorkom nie. Hy sê eigenlijk vir hulle ruk die oorringe van julle vrouwens af en julle dogters en julle seuns. Die hele volk het hier die goue ringe van hulle ore afgehaal en dit vir Aaron gebring. Hy het dit van hulle ontvang, dit verwerk en daarvan een beeld in die vorm van een bulkalf gemaakt. Toe sê die volk, hier is jou God, wat jou uit Egypte bevry het, Israël. Toe Aaron dit hoor, het hy een altaar voor die beeld gebouw en uitgeroep, morgen is daar feest vir die Here. Hierdie die Here waarvan Aaron ook hier praat, ons kan dit nie in ons vertaling so duidelik sien nie, maar dit is Yahweh, so dit is die naam wat God vir Moses gesê, dit is dieselfde Here waarvan hy praat, wat hy sê, morgen is daar feest vir Yahweh, Israël. Vroeg die volgende morgen het die volk brandoffers en maaltijdoffers geoffer, daarna die volk begin feest vier en losbandig te kere gegaan. Toe sê die Here vir Moses, klim van die berg af, want jou volk, wat jij uit Egypte laat wegtrek, het iets verkeerd vreselijks gedoen. Hulle het gauw die pad verlaat, wat ek vir hulle aangewys het, en hulle het vir hulle een beeld van een bulkalf gemaakt. Nou aanbid hulle om, en bring vir hom offers en sê, hier is jou God, wat jou uit Egypte bevry het, Israël. Verder het die Heer vir Moses gesê, ek het gesien dat het een opstandige volk is hierdie. Moet my nie probeer keer nie, ek is toornig op my volk en ek wil hulle vernietig. Vir jou sal ek dan een groot nasie maak. Maar Moses het by die Heere sy God gepleit en gesê, Heere, waarom is u toornig op u volk vir wie u deur u groot mag en met krachtige dade uit Egypte bevry het? Waarom die Egyptenaars kan sê, hy die Israëlieten beveel of bevry met die bose plan om hulle tussen die berge dood te maak en hulle heeltemal te vernietig? Laat die toorn bedaar en wees die volk genadig. Moet toch nie die ramp oor hulle laat kom nie? Dink aan wat jy met die eed beloof het aan die dienaars, aan Abraham, Isaac en Israël, toe jy vir hulle gesê het, ek sal vir julle nageslag so baie maak soos die sterre aan die hemel. Die hele landstreek wat ek beloof het, sal ek vir julle nageslag gee om vir altyd in besit te neem. Toe het die Here daarvan afgesien om die ramp waarvan hy gepraat het oor sy volk te bring. Geliefdes, ons gaan eindelijk na die hele gedeelte kyk. So daar is nie een besondere tekstvers wat ons vandag gaan uitlig nie. Weet jy, ons beeld van die Here, so hoe jy na die Here kyk, hoe jy hom sien, wie hy is, bepaal eindelijk jou hele lewe. As iemand wat geskryf het, hy sê, voor jy nie God ken, soos hy is nie, sal jy nooit alles word wat hy jou gemaakt het om te wees nie. Is nogal interessant, nee. Voordat jy nie God ken, soos hy is nie, sal jy nooit alles word wat hy jou gemaakt het om te wees nie. Beteken net, dat jy kan nie by jou volle potentiaal uitkom, as jy nie eers besef wie die Here is nie. En ons beeld van die Here is baie keer verkeerd. En ons sien dit vooral in die gedeelte wat ons gelees het.
Aaron, die volk en eindelijk Moses het drie verschillende beelden gehad van wie God is. En elkeen zijn beeld het om of verhoed om bij zijn volle potentieel uit te komen, of dit het om gehelp om daarbij uit te komen. En het is nogal interessant dat als ons naar die volk en naar Aaron kyk, dan sien ons hoe hulle beelde van die Here hulle verhoed het om by hulle potensiaal uit te kom, maar Moses is anders. Moses lewe deur sy beeld van die Here, vooral hierdie keer in sy lewe. Op ander kere in sy lewe het hy ook geval, nee, hy was 'n mens net soos ons. Maar op hierdie stadium dink hy reg oor die Here, en omdat hy reg oor die Here dink, weerspeel dit in sy lewe en raak hy hierdie sterk leier wat die Here hom gemaak het om te wees. So ons sien in hierdie gedeelte drie beelde van die Here, en dis waarop ons net kortliks gaan fokus. Eerste beeld wat ons sien, is die van Aaron. Nou, Aaron het duidelik 'n wanpersepsie gehad van dit wat die Here is. Want die Here het hom deur Moses geopenbaar, en Moses was die leier van die volk geweest. Maar Moses het nou opgegaan naar die berg Horeb toe, en die Here het met hom daar gaan praat, en terwijl Moses op die berg was, was Aaron die leier van die volk. Hy was die Here se verteenwoordiger. En sy taak was om, Yahweh, ek is, die God wat hemel en aarde gemaak het, die enigste God in hemel en aarde, om sy verteenwoordiger te wees. En as ons 'n bietjie lees in hierdie gedeelte, dan sien ons Aaron het so half en half 'n idee daarvan gehad dat hy die Here se verteenwoordiger is, want ons kan byvoorbeeld sien dat hy besef in 'n mate dat daar ergens in hierdie saak is. Hy sê byvoorbeeld vir die mense, ruk julle oorbelle af. Hy probeer op 'n menslike manier vir hulle sê, maar ek is nie tevrede met dit wat julle vir my vra nie, maar ek gaan dit in elk geval doen. So as ons daarna kyk, dan is Aaron eintlik iemand wat die Here sien as 'n persoon wat hy so nou en dan kan gehoorsaam, maar dit is vir hom belangriker om in mense se goeie boekies te wees, as om na die Here te luister. Dit is die eerste siening wat Aaron eintlik gehad het. En dan kom Aaron, en hy besef nie werklik wie die Here is nie. Hy besef nie God is die God wat hemel en aarde gemaak het, en hy moet hom bo alles lief hê en hom bo alles dien, al is het vir hom ongemaklik nie. En die tweede ding wat Aaron dan maak of doen, is hy dink hy kan 'n beeld van God maak. En daarom bou hy 'n goue kalf vir hierdie volk. Maar dit is belangrik om te sien, dat Aaron oortree nie die eerste gebod nie. Dit gaan nie oor 'n afgod wat hy gemaak het nie. Hy oortree die tweede gebod. Hy maak 'n beeld van Yahweh, van die Here, wat homself aan sy volk geopenbaar het. En hy sê ook so, hy sê vir hulle, môre vier ons fees vir die Here. Nog iets wat Aaron van die Here verkeerd verstaan het, is dat hy klein dink van die Here. Hy besef nie hoe groot God is nie. Aaron, ons lees in hierdie gedeelte dat Aaron 'n altaar uit hierdie beeld gemaak, en toe het hy 'n altaar net voor hierdie beeld gebou. En as ons 'n bietjie gaan lees oor die heidense gelowe, dan sien ons dat die ouens wat ander gelowe gehad het, het beelde van hulle afgode gehad, en dan het hulle altaar reg voor hulle afgode gebou, dat die God hierdie altaar kan sien. So die God tussen hakies natuurlik, die God moet sien dat hulle offer vir hom bring. Maar dis nie hoe die Here is nie. En Aaron verstaan dit nie. Die Here is alomteenwoordig. As ons 'n bietjie dink aan die tempel in die Ou Testament, dan sien ons dat dit die allerheiligste is, en die altaar is nie iewers waar die Here is nie. Daar's nie 'n beeld van die Here nie. Hy woon in die tempel, maar hy kies om oralste te wees. En hy kan altyd sien as jy hom dien. Hy hoef nie voor die offer te staan nie. Geliefde, sien nie Aaron se verkeerde denke van Here. Aaron dink
Hy kan meer gehoorsaam wees aan ander mense as aan die Here. Hy dink te klein oor die Here. Die Here is nie alomteenwoordig nie. En hy dink die Here is soos ander gode. Maar dis nie hoe die Here is nie. En die volgende mense wat verkeerde siening oor die Here gehad het, is die volk van die Here. Nou Moses het, soos ons gesê het, 40 dae gevat en hy het op die berg gebly. En dit het hierdie volk onrustig gemaakt. En is ook te verstaan, he, dat hulle onrustig was. Hulle het in een verkeerde of in een gevaarlike deel geblei en daar was die moontlikheid dat daar weer oorlog kan kom soos al reeds gekom het. Hierdie ouens voel onveilig. Maar wat hulle wil hê, is hulle wil 'n God hê wat saam met hulle gaan. Hulle wil veilig voel. En weet jy, dit is nie asof die Here hulle verlaat het nie. As ons mooi daaraan dink, nê, hy het nog steeds vir hulle manna gegee wat hulle kon eet. So hy het nog steeds vir hulle gesorg. Maar hulle wil 'n beeld hê. Hulle wil iets sien, want op 'n manier as jy iets sien, dan voel jy beter oor jouself. Dan voel jy meer veilig en dit is wat hulle wil hê. Hulle is nie bereid om sonder die Here te trek nie. Hulle wil hom sien. Dis hoekom hulle van Aaron verwag om nou vir hulle beeld te maak. Nou, is eintlik ook omdat hulle gewoond was aan die Egiptiese gode. Hulle was vir baie jare het hulle in die Egiptiese land geleef en hulle het die Egiptiese gode aanbid en dit was vir hulle in 'n mate geriefliker geweest om hierdie afgode te sien en dan te weet dat die afgode by hulle is. Want hulle voel dan meer sekerheid. En ook hierdie bilkalf. Hierdie bilkalf wat hulle aanbid het, is 'n beeld geweest wat die Egiptenaars ook aanbid het. As jy mens 'n bietjie gaan lees, dan sien jy dat die Egiptiese afgod Apis was 'n bilkalf, of sy beeld was 'n bilkalf geweest. So hierdie Egiptenaars, of hierdie Israeliete het uit die Egiptenaars gekom, uit die land Egipte gekom, en hulle het hierdie beeld gesien by die Egiptenaars, en nou voel hulle verlate in 'n woestyn, en hulle wil weer 'n God hê, en dan bou hulle vir hulle bilkalf, en sê, maar dit is die Here. Dis die Here wat ons uit Egipte gelei het. So hulle wil nie Apis aanbid, die Egiptiese God aanbid nie, hulle wil Yahweh aanbid, maar op hulle eie manier. Doen ons die maar ook nie. Aanbid ons nie ook partykeer die Here op ons eie manier, soos het ons gewoond is, soos het ons voorouers gedoen het, in plaas van om hom te aanbid, soos het hy dit wil doen nie. Maar dit was hulle verkeerde beeld van die Here. Hulle wil hom dien op die manier wat die Egiptenaars hulle gode gedoen het, hoe hulle gewoond was. En daarom vier hulle fees, hulle dans, hulle raak losbandig om vir hierdie God dank te bewys. Geliefdes, ons baie versigtig wees, dat ons beeld van wie die Here is, nie ons laat anders dink aan die Here nie. En dan dien ons hom eintlik soos het ons wil, in plaas van soos het hy wil nie. Maar die volk het ook 'n beeld van die Here gehad, dat hy maar net soos ander gode is. Dis dieselfde as wat Aaron gehad het, nê. So hy het ook gedink, maar die Here is net soos ander gode, en as jy hom nie sien nie, dan is hy nie daar nie. So hierdie ouens van die Here gedink het. En dan het hulle potensiaal heeltemal gemis. Hulle het die potensiaal gehad om volk van God te wees, om vinniger deur die woestyn te trek, en vinniger by die beloofde land uit te kom, maar hulle mis dit, omdat hulle beeld van die Here nie reg is nie. So wat was Moses se beeld? Nou is dit nogal maklik vir ons om te dink, ja, is nie onregverdig. Moses was by die Here gewees, hy het die Here gesien, so dit is baie makliker vir hom gewees om gehoorsaam aan die Here te wees. Want hy het met die Here gepraat, maar kyk 'n bietjie wat gebeur in die geval van Moses. Terwyl die Here met Moses praat, so hy het sy wette vir Moses gegee en vir hom gesê hoe hy gedien wil word, dan kom die Here en hy lig hom in oor
hierdie volk se sonde en hy sê vir hom ek gaan hierdie volk totaal afnietig. Hulle gaan nie meer voor my bly bestaan nie. En ek gaan jou 'n sterk volk maak. En dink net hoe 'n groot versoeking dit vir Moses nie moes wees nie. Hy kon net, as hy 'n verkeerde beeld van God gehad het, dan kan hy maklik gesê het, wel, dis die Here wat praat, so, wie is ek om iets vir die Here te sê? Ek kan nie met hom praat nie, hy is daai groot ou wat in die hemel is en oor ons regeer. Ek kan nie eers met hom praat nie. Maar Moses het 'n ander beeld van die Here, hy weet, hy kan met die Here praat, hy is welkom. Hy kon ook gedink het, die Here maak daar maar baie lekker belofte aan my. Hy gaan hierdie weerbarstige volk, wat in elk geval nie vir my wil luister nie, gaan hy doodmaak en dan gaan hy vir my 'n nuwe volk maak. En my familie kan alles kry, ek kan baie geld kry en 'n groot volk wees en alles in my eie mag hê. Maar dis nie wat Moses wil doen nie, want hy verstaan die Here reg. Hy wil nie 'n ander volk wees nie. So plaas die Here eintlik die bestaan van hierdie volk in Moses se hand. En geliefdes, dis belangrik om dit te sien. Moses het nie die Here van sy gedagtes laat verander omdat hy 'n groot regverdige regter was nie. Die Here noem hierdie gebeurtenis net vir Moses sodat Moses as sy verteenwoordiger kan optree en dit was Moses se taak. Onthou, Moses se taak was, hy is tussenganger tussen die volk en God. Hy moet vir die volk intree, dit is hoekom die Here hom geroep het van dag 1 af, sodat hy namens die volk kan praat by die Here. En Moses verstaan die Here reg, hy weet, die Here is die almagtige God, hy is, en hy het vir hom 'n taak gegee as tussenganger. En daarom kom Moses en hy smeek die Here om nie hierdie volk te vernietig nie, want hy verstaan die Here reg. Maar dit gaan nie oor Moses wat so briljant en slim is nie. Dit gaan oor die Here. Die Here het hom geroep as tussenganger en die Here rus hom toe om tussenganger te wees. Hy is nie die briljante leier nie. Hy is net bekwaam omdat hy 'n regte verstaan van die Here het. Ouderlinge en diakens, ouderlinge wat nou huisbesoek doen, dis nie omdat ons so goed of slim of mooi is nie. Maar die Here rus ons toe. Hy werk met ons deur die werking van die Heilige Gees. Hy werk met ons omdat ons regte verstaan het van wie hy is en wat 'n opdrag hy vir ons gegee het. As jy dit nie verstaan nie, dan kan jy nie eers enigiets in jou lewe doen nie. Jy moet verstaan wie die Here is. Maar Moses besef, hy besef wie met hom praat, dit is die Here, die Almagtige wat met hom praat. En daarom doen hy. Moses besef, die Here is, hy is. Hy het nie Moses nodig om te bestaan nie. Hy het nie mense nodig om reg te wees, sodat hy kan bestaan nie. En omdat hy reg te verstaan vir die Here het, nou doen hy, en hy tree as tussenganger op, en het werk vir hom reg uit. Geliefdes, is so belangrik om te besef wie die Here is. Omdat Moses het besef het, hy het die regte verstaan van die Here gehad, dit het sy gedrag bepaal, maar dit het ook vir hom vrede gegee. En dis hoe dit ook in ons lewe werk, as ons die Here reg verstaan, as ons hom dien, dan kry ons ook in Christus vrede. En hy is die een, Christus is die een wat ons verlosser, ons tussenganger is. Sê nie hoe belangrik is 'n regte verstaan van dit wie die Here is? Anders kan ons nie leef nie, ons kan nie daar sonder leef nie. So kom ons kyk net 'n bietjie wat is die regte verstaan van die Here? Wat moet ek weet? Hoe moet ek die Here eintlik sien? God het homself aan Moses 'n bietjie voor die tyd geopenbaar as ek is. Jahwe. Ek is. En ek dink dis waar een mens moet begin. Net om te besef, God is. Hy het niks en niemand nodig om te bestaan nie. Hy het nie nodig om vir jou tekens te gee nie.
Hy het nie nodig om vir jou wonder te doen, sodat jy kan weet, hy bestaan nie, hy bestaan sonder my en jou. Hy is. Al sien en voel jy hom nie, hy is. Al voel jy nie sy teenwoordigheid nie, ons kla baie keer daaroor, nê. Sê jy, ek wil net die Here voel, maar hy is, sonder dat jy hom voel. Hy het nie nodig, ongeag jou mooi gebede, die hoeveelheid gebede wat jy het, of die manier waarop jy bid, jou mooi woordjies wat jy gebruik, hy is God, en hy sal vir jou sorg. Maak jy saak hoeveel dinge jy doen nie, as jy sy kind is, dan is hy alles vir jou, hy sorg vir jou, hy sal by jou wees, en jou gedrag gaan hom nie anders laat bepaal nie, of anders laat raak nie, want hy is, hy bestaan sonder jou. En weet jy, hy kies ook om op 'n sekere manier te werk. Het is belangrik om dit ook te sien. Die Heer het gekies om nie direk met sy volk te werk nie, want hy weet, hy sal hulle vernietig. Dis hoekom hy dit gekies het. Hy het gekies om 'n tabernakel te bou, 'n tempel, later, eers die tabernakel en toe die tempel, en om daar te verskyn aan sy volk. Want hy is almagtig, hy kan dit doen, hy kan kies hoe hy gedien wil word. Dis hy wat gedien moet word. Dis nie ons wat kies hoe ons die Here wil dien nie, hy kies hoe hy gedien wil word. En weet jy, dis eintlik wonderlik as ons net 'n bietjie stilstaan en kyk, wat is die verhouding, want dit is hoe die Here gedien wil word in die Bybel, wat is die verhouding tussen Horeb, die berg, waar Moses was, en die tempel? Want daar is 'n groot ooreenkomst tussen Horeb en die tempel. Want soos Horeb, kon die algemene persoon, as jy kyk na Horeb, die berg waar die Here aan die volk verskyn het, dan kon die algemene persoon by die voet van die berg gestaan het, nee. Hulle was daar toegelaat, en by die tempel, by die voorhof, of buitenkant, kon die algemene Israeliet gekom het. Hulle was welkom daar, die Here sou hulle nie daar verteer het nie. Maar as hulle op die berg geklim het, dan sou hulle verteer geword het. En dan kon jy 'n bietjie hoor op die berg, kon Josua gegaan het, en die ander priesters, hulle mag daar gekom het, en in die tempel, in sekere deel van die tempel, kon die priesters gekom het om 'n offer te maak. Maar net Moses kon bo op die berg gegaan het waar die Here is. En so in die tempel kon net die hoëpriester een keer 'n jaar in die allerheiligste ingegaan het. Geliefdes, dis hoe die Here met ons werk. En ons leer 'n besondere iets van die Here uit hierdie manier wat hy werk, is hy is heilig. Hy is heilig. As jy voor God staan sonder Jesus Christus, sonder die Heilige Gees, dan sal hy jou verteer. Dis net hoe groot hy is. Dis hoekom hy vir sy volk sê, maar julle kan nie in my teenwoordigheid kom nie, dit is onmoontlik vir julle. En hy kies om 'n tussenganger te hê, iemand wat tussen ons en hom staan, want anders sal hy ons verteer. En daarom staan hy in hierdie gedeelte, en is belangrik dat ons dit ook sien, is toe die Here besluit het om nie die volk te straf nie, dan staan daar, die Here het homself bekeer. Die Here het afgesien van hierdie daad. Nou wat beteken dit? Dit beteken nie dat Moses die Here se gedagte verander het nie. Moses het net die geleentheid gekry om die Here die geleentheid vir hom gegee het. Maar dit beteken dat die Here sy wese, dit wie hy is, want hy is heilig, so as hierdie volk gesondig het, dan moes hy hulle vernietig het. Dis wat hy moes doen, dit is wie hy is in sy wese, ons kan nie daarby verbykom nie, maar nou bekeer hy homself, hy draai terug, en sy liefde vir hierdie volk, hierdie nietige mense, brand so sterk, dat hy dit, sy bekering, sy geregtigheid, 'n rukkie laat staan, tot sy seun kom. Dis wat bekeer beteken. God is so lief vir hierdie volk gewees, dat hy hulle toegelaat het om nog te leef, en nie hulle daar gestraf het, en dat hy hierdie straf gelos het,
totdat sy seun aan 'n kruis gehang het, en hy het al sy gloede en al sy straf het hy aan Christus op die kruis uitgestort. En weet jy, nou is Christus ons tussenganger. Dis hoe die Here kies om te werk. Jy het nie 'n priester, 'n Moses, 'n dominee of enige iemand nodig om met die Here te praat nie. Jy het Christus, die Seun van God, wat tussen jou en God die Vader staan, want as jy direk met God die Vader sou praat, dan sou jy verteer gewees het. Maar nou weet jy, jy het sy Seun, deur die werking van die Heilige Gees, en hy is jou trooster, wat jou elke dag herinner aan die Here. Geliefdes, dis wie God is. En nou is die tyd dat jy jouself en ek myself moet ondersoek. Ek dink ons het soveel verkeerde persepsies van die Here. Selfs in die gereformeerde kerk. Ons is so gewoond om dinge op ons manier te doen, dat ons nie meer stilstaan en dink, wat is ons persepsie van die Here nie. En voor nagmaal, wat ons volgende week DV gaan gebruik, is dit belangrik om onsself voor te berei, onsself te ondersoek. Weet jy, ons is so geneig om te dink aan die Here, soos wat ons dit wil hê. Om hom kleiner te maak as wat hy is, sodat hy makliker by my prentjie inpas. Dis hoe ons die Here sien. Ons wil graag dink aan die Here as iemand wat bestaan, omdat ek bestaan. So, omdat ek bid, dit is hoekom die Here reageer. Hy is daar sodat hy vir my iets kan gee, sodat ek kan bid en hom kan vra net wat ek wil. En jou gebede verklap hierdie gedagte. As jou gebede die hele tyd gaan oor dit wat jy wil hê, dan is dit die gedagte wat by my en jou is. As dit nie gaan oor hom en sy naam groot maak en hom dien en 'n intieme verhouding met hom het nie, dan dink jy aan die Here wat eintlik soos 'n genie is wat vir my iets kan gee, in plaas van hy is. Ons dink baie keer aan die Here as iemand wat daar is as ek swaar kry, maar die res van die week hoef ek nie te veel met hom te doen te hê nie. Maar as ek swaar kry, dan is hy daar. Dan stap hy die pad saam met my. In steede daarvan om hom te dien vir wie hy is, sy disipel te wees en jou roeping reg te verstaan. In steede daarvan soek ons baie keer Bybelversies wat ons uit konteks uithaal, net dat dit by my lewe kan inpas. So ek wil nie om dien, sy disipel wees, om regtig volg nie, maar hy gee vir my hierdie Bybel sodat ek versies uit kan haal wat vir my sê, ja, vrede is altyd by jou, of wat ook al. Vrede gaan alle verstand te bowe en dan voel ek so goed daaroor, in plaas van net om te gaan kyk wie die Here is en wat hy werklik daar sê. En my konklusie is eintlik, weet jy, die ware doel van my lewe is om gelukkig te wees. Dis wat ons wil hê. Ons wil eintlik dit hê dat ons net gelukkig moet wees elke dag van my lewe. Maar weet jy, geliefdes, dit is nie wie die Here is nie. Hy is veel groter as ons. Dis nie die Here wat homself in die Bybel aan ons leer ken nie. Die Here kan dalk 'n wonderlike huwelik vir jou gee. Hy kan dalk wonderlike kinders vir jou gee wat alles doen wat jy wil hê. Maar weet jy, ek en jy leef in 'n sondige wêreld. En daar kom tye wat lelike goed in ons lewe gebeur. En die doel waarom jy die Here dien, is nie dat hy net vir jou goeie goed gaan gee en 'n lekker lewe gaan gee, en 'n lekker huwelik, en oulike kinders, en alles net goed gaan laat verloop nie. Die doel waarom jy die Here dien, is omdat hy die drie enige God is, wat hemel en aarde gemaak het, en hy moet aanbid word, hy is. Hy is nie omdat jy is nie. Hy is die weg, die waarheid en die lewe, en ons is sy disippels.
Sy disippels wat in voorspoed baie dankbaar moet wees, as het met jou goed gaan, maar in teespoed, as het nie goed gaan nie, moet jy geduldig wees. En kan jy weet, hy is nog steeds by jou. Hy is die skepper. Ons is sy skepsels. En die lewe gaan oor hom, dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan nie daaroor dat hy jou net deur swaar tye moet lei nie, of jou swaar tye van jou af moet wegvat nie. Maar weet jy wat doen hy wel? Hy gee vir jou die genade om deur hierdie swaar tye te stap. Dit is belangrik om dit te sien. Dit is belangrik om te sien God is en al kom baie swaar tye in ons lewe. Sy doel hier is nie om dit net vir jou beter te maak nie. Sy doel is om vir jou die krag te gee dat jy deur hierdie swaar tye kan stap en om kan dien en 'n disipel kan wees. Dis die belofte wat Jesus vir ons gegee het. Kyk 'n bietjie wat sê Jesus in Johannes 16 vers 33. Dit sê ek vir julle sodat julle vrede kan vind in my. Tjoe, dis 'n belangrike woord, nê? Sodat julle vrede kan vind in my. Nie vrede kan vind in jou finansies wat so wonderlik is, of jou huwelik, of die feit dat jy nooit siek raak, nie vrede kan vind in my. En dan is daar eintlik 'n belofte wat Jesus maak, in die wêreld sal julle dit moeilik hê. Soveel anders as wat baie mense oor God dink, nê? In hierdie wêreld sê jy dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wêreld klaar oorwin. Geliefdes, Christus se belofte aan ons is dat daar moeilike tye vir gelowiges gaan wees. Maar jy kan weet, hy is. En ongeag van jou moeilike tye, bly hy nog steeds bestaan en hy is by jou. En hy gaan by jou wees as moeilik gaan jou huwelik. Hy gaan by jou wees as jou kinders nie na jou wil luister of nie wil reg leef nie. Hy gaan by jou wees as jy geen moet ontvang. Of wat ook al in jou lewe moet gebeur. En hy het gekom sodat ons op die ou einde daarvan verlos kan word by die ewige lewe. Maar tot dan is ons deel van 'n sondige wêreld. So onthou, jy het vrede in die Here. En jou vrede in die Here kan nooit verander nie, want hy is. So leef vir hom. Moenie vir jouself leef nie. Leef vir Christus. Amen. Kom ons bid so. So magtige God en hemelse Vader, dankie dat ons kan weet, U is. U is alles vir almal. Ongeag wat ons van U dink, ongeag hoe ons U wil sien, U is en U sal bly bestaan. En daarom wil ons nie na onsself toe gaan of ander mense toe gaan om U te leer ken nie. Ons wil U leer ken soos U jouself in die woord vir ons wys. Here, dankie dat U standvastig is. Dat U God is. In 'n wêreld wat baie dinge vir ons onseker is, kan ons weet ons kan op U vertrou en U sal daar wees en U sal vir ons krag gee. Ons U vra met elkeen van ons te wees. Help ons deur die Heilige Gees om onsself hierdie week te ondersoek, ons manier waarop ons aan U dink, sodat ons regte verstaan kan hê van dit wie U is en dat ons daardeur sal leef. Gaan ek so met ons as gemeente. Help ons om in hierdie wêreld wat baie keer te mekaar is, 'n lig te wees. U lig te laat skyn. Vader, ons bid vir ons wêreld, ons land. En ons bid in besonder dat U ook wees sal kom, sodat U ons kan verlos van die moeilikheid in hierdie wêreld. Maar terwyl ons nog nie verlos is in 'n ewige sin nie, ons U vra om by ons te wees. En ons dankie vir die verlossing wat ons het in Jesus Christus. Geef ons krag dat ons vir U kan leef. Ons bid dit om Jesus Christus se naam. Amen. Broers en susters, daar is nou weer geleentheid vir die insameling van die liefdegawes.
En daarna gaan ons saam sing uit Skrifberuiming 2, 4 vers 1 en 3. Thank you.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan ook in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn, julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Net een paar afkondigings namens die kerkraad. Ons deel eindelijk van ons lief en leed, maar ek kondig het eerst af, omdat het gaan ook oor die bybelstudies, is dat Dominee Paul sy hand operasie hierdie week achter die rug is, en het gaan goed met hom. Hy begin ook hierdie eerstkomende week met sy bybelstudies, ons dink ook in ons gebede aan hom, en die herstel wat vir hom voorlê. Dan die attestate, ons het attestate ontvang van die Gereformeerde Kerk Brooklyn, van Johanna Katerina Rousseau, en van die Gereformeerde Kerk Stellenbosch, van Petrus Jacobus Pretorius. Is julle dalk hier? Ja. Waar? Staan asseblief vir ons op. Nee, momentie, oom is oud lid, wat? Nee, ou nie, net oud. Hy nou omkant gevang nou. Okay, ons sal volgende keer, sal Paul hulle verwelkom. Dan het ons een reisattestaat ontvang van Alwyn Cassie en Margrita Kastens. Is julle dalk hier? Okay, daar is wel. Welkom, baie welkom. Julle kan dalk iets so vinnig opstaan, dat ons het julle gezicht te sien, dat allemaal net julle gezicht te sien. Baie welkom en ja, ons hoop die tydjie wat julle hier saam met ons is, sal julle dit ook geniet. Dan het ons so paar weke terug, was daar een ring wat die buitenkant opgetel is, een gouden ring. As jy een gouden ring, is heel moontlik meer een vrou wat al ring verloor as een man. Maar dit is een ring, dit lyk soos een vrouwenring. As jy dit verloor het, gaan kyk asblief net na by Marie en dit is daar veilig. Dan die ete na die diens, ons gemeente ete na die diens, daar is meer as genoeg kos as jy nog nie, of as jy in jylle eie kos saamgebring het, kom eet saam met ons gerus. Dit werk so dat ons eie kos saambring en allemaal eet net van die kos, so jylle is meer as welkom. Dan in ons lief en leed, dink ons in die kompas, het ons hierdie week gesien van Tannie Marie Reineke, sy is dinsdag in die Bywee Hospitaal opgeneem, sy wag nog vir een rugoperasie. Ons bid ook in ons of dink ook in ons gebede aan haar en dat dit ook spoedig sal plaasvind. En dan Samuel Pieters is sy moeder wat die afgelope maandag oorlede is. Ons dink ook aan hom en oom Efesius, sy skoonmoeder is ook hierdie week oorlede. So ons dink ook aan hulle in ons gebede. Dan Frans Marits. Dit is Annetjie Buys se broer. Hy is donderdag vir kankeroperasie en ons dink ook in hom en ons gebede vir die herstel en die pad vorentoe. Is daar enige ander lief en leed wat ek dalk vergeet het? Okay, dan kan ons net na die verjaarsdag kyk. Verjaarsdag hierdie week, Jacobie Douglas, Bianca Esterhuizen, Magda Lloyd, Louis Venter, Douw Buys, Desiree Du Plessis, dan Emma Kreer, is Emma dalk hier? Ja, ok, so sy is definitief hier nie. Margaret Bester, dan Kevin Briver, Annemarie Jansen van Vieren, Jaak Reenlinghuis, Arie van der Laase, Johan Vermaak, Gerard Eys, Wilna Venter, Dries Douglas, Dick Prinsloo, Peer van Graan, en Jonathan Venter, wat dan ook hierdie jaar, of hierdie week verjaar. Baie sterre, of baie geluk met julle verjaarsdag, nie sterkte nie, geluk met julle verjaarsdag. Mag het een baie geseënde dag wees, en een voorspoedige nuwe jaar. Geseënde dag vir allemaal.